Môre môre, dis Maandag die 18de Mei en ek hoop dat jy God se genade al vandag raak gesien het. Ons is vandag 'n bietjie in Johannes 14 en die titel van ons dagstukkie is Die Trooster in die Geraas. Ek wil vandag met jou gesels oor iets wat ons almal oorkom, geestelike geheueverlies. Wanneer die son skyn, is ons geloof rotsvas. Ons sing uit volle bors. Ons glo elke belofte. Maar dan lui die foon. Dis dalk die dokter met slegte uitslae of die bank wat bel, die baas wat jou inroep. En skielik is ons almal uit asem. Die geloof van gister voel soos 'n droom. En oornag vergeet ons alles wat ons bely het. Paniek neem oor, vrees raas. Nou hoekom doen ons dit? Omdat dit altyd makliker is om die branders reg voor ons te tel as om die Here te onthou. Jesus het dit geweet. Hy het geweet ons gaan in die donker vergeet wat hy in die lig gesê het. Daarom los hy ons nie alleen nie. Hy wag nie totdat ons onsself uitsorteer nie. Hy kom help ons onthou. Die Bybel sê in Johannes 14 vers 26: "Maar die Trooster, die Heilige Gees wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het." Kyk mooi wat Jesus sê. Hy sê die Heilige Gees se werk is om ons te herinner. Wanneer die lewe vir jou te veel raak, soek jy natuurlik na 'n ontsnapping. Ons soek nuwe openbarings of weerligstrale uit die hemel. Maar wat doen die Heilige Gees werklik? Hy vat jou terug na die anker. In die middel van jou vrees trek hy jou weg van jou angstige gedagtes af. Hy lei jou terug in die waarheid in. As jy nie weet wat om te doen nie, is hy jou leermeester. As jy stikkend is, is hy jou trooster. Maar jy moet ophou om na die geraas van die wêreld te luister. Jy moet stil word. Die sagte stem in die kamer is dikwels die een met die meeste gesag. Kom laat ons saam bid. Here onse God, U is ons hemelse Vader, die een wat ons as U kinders aanvaar het. En Jesus, U is die een wat ons nooit alleen gelaat het nie. Ons bely vandag eerlik dat ons so vinnig U beloftes vergeet wanneer die water om ons styg. Dankie dat U my paniek sien, Here. Dankie dat U my geestelike geheueverlies verstaan. Ons dankie vir die onbeskryflike gawe van die Parakletos, die Trooster, die Heilige Gees. Kom staan vandag weer langs ons. Maak asseblief ons gedagtes stil. Bring die woord van Jesus helder in ons herinneringe terug. Neem die geraas van vrees en leuns weg en lei ons in U hele waarheid. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. En onthou vandag, jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. Na watter geraas luister jy vandag? En gaan jy toelaat dat jou vrese aanhou skree? Of gaan jy doelbewus stil word sodat die Trooster jou kan herinner? Hy staan langs jou in elke situasie wat jy vandag in die gesig staar. Ek hoop jy het 'n geseënde Maandag.